Volgende, terwijl ons nou die in aanbidding was in praise and worship, ek het net hoor, sê Engelse mense, dan sal ek eerder in Engels sê, English people, okay, so Afrikaans praat, terwijl ons so gebid het, het die Here net vir my gewys, verskillende mense wat besig is, hy het my gewys, mans wat in hulle kantoor sit op hulle knieë, besig is om hulle hart voor die Here oop te maak, daar is vir hulle besigheid, daar is vir jou huwelik, van julle sit hier vanoggend. Hy het my gewys vrouens wat by hulle bed kniel in die oggend, is almal uit die huis uit is, en hulle trane stort, daar is baie trane, en die Here wys net vir my die trane wat val, daar by die see gaan sit, en die Bybel oopmaak, en net Here, ek sê, ek weet nie wat ek kan doen nie, en daar gaan sit het die oggend, en gaan sê, Here, en daar trane geval, en die Here sê net in my hart, dat hierdie klomp trane wat so val, daar so reservoir, soos een groot meer, en amper een groot dam, en soos die trane val, en die Here kry dit, is hy dam besig om vol te raak, en hy water is so besig om net daar oor die kluis sluis is amper so toe, en hy begin so oor die damwal te loop, en die Here sê net vir my, hy gaan nou die sluis oopmaak, en daar is een verwachting dat die Here sien ons trane vir baie goed, en daar is ook baie vrees, die Here wys vrees, en die Here wil sê, nee, moet nie vrees nie my kind, ek is by jou, ek sien jou trane, en ek sien jou vrees, want daar is, as ons na ons wereld vandag kyk, waar ons lewe is, die groot ding wat ons onderkry is, die vrees, wat die vijand in ons kom wek, dier die omstandighede van hierdie wereld, die politiek, die dinge wat gebeur, net die bekommernis, jy maak jy korant oop, maar die Here sê, ek is die dambal besig om vol te maak, en dan sien jy hierdie machtige rivier wat begin vloei in al die plekies, waar die lope al doodgegaan het, en waar die water al begin bykie brak raak het, en so aan, is die Here besig om hierdie water in die goed in te stuur, en dan kom die tekstgedeelte van, ek plant bome langs waterstrome, en wortels wat diep skiet, en die bome kom op, en die bome dra vrug, en daar is blare van geneesing. So ek wil jou kom vermoedig vir oggend, dat die Here net sê, hy sien jou trane, hy sien jou uitspoel van jou hart voor die Here, maar daar is so iets wat amper sê, ons moet net die stappie neem, en vir die Here sê, alles, dis amper soos Peter sê die boot het geklim het, en ek wil jou aanmoedig vir oggend, wil jy nie net die stappie neem, jou damwal is besig om te breek, met die gebede van die gelowiges, en allemaal wat saam jou bid en jou eie trane, maar die Here gaan jou sien, en hy wil jou sien, maar ons moet net die let go, ons het vir oggend daar oor gepraat, net let go, en sê Here, so ek wil jou bemoedig vir oggend, dat die Here net sê, die deurbraakie is naby, en moet nie ophou nie, en gee dit maar vir Here vir oggend, en hy sal vir jou deurkom, en as jy vir oggend een van die persoene is, wat die Here vir my gewys het, kom ons bid na die tyd, dan bid ons vir Here daarvoor. Ek wil eindelijk vraag, indien jy voel hierdie woord is van toepassing op jou, wil ek vir jou vraag om Baalne stem net op te staan waar jy is, dat ons nou vir jou kan bid. Goed. Sal die mense wat om hulle is net hande oplee, en dan Wim, sal jy vir hulle bid. Julle kan saam bid, kom ons bid saam met allemaal saam. Ja, ek denk, ek gaan nie voorbid nie, ek sal maar saam in die achtergrond bid, maar bid sommer daar in die groepie hart op vir mekaar. Onthou net die Here sê, wanneer hy opdag, en wanneer hy hier is, ons vraag baie vir die Here, Here, waar is hy? Hy is hier vir oggend, en hy is by jou. Daar word die Here sy arm uitstrek, en hy strek het na jou toe, en hy sê, vir jou, ek het jou lief. Ek het jou lief, en ek het jou geskape, en ek het 'n droom oor jou gehad, nog voor jy moeder skoot was. En ek sien vir jou vanaf nou, en ek het 'n plan vir jou lewe, so dat die Here vir elke persoon, soos hy sê, die plan, of jy 80 vir oggend is, as het my skoonmaat sê, 82 geword, en donderdag, ek wil vir skoonmaat sê, die plan vir die Here, wat hy vir jou het, is nog dieselfde die dag, toe jy gebore is. Die plan gaan nooit weg nie. So dit beteken, kom ons kom in die plan in. En as vir oggend, kom ons vertrou die Here, want ons gaan saam bid, want hy is hier, en daar is krag. Die Here sê, ons moet mekaar hande oplee, en ons moet mekaar bid. Dis hoekom ons vir oggend hier is, nie net om 'n woord te hoor nie, maar om mekaar te bedien. En ek vertrou dat daar nou 'n deurbraak sal kom. Kom ons begin net saam bid, sommer daar in die groepie, Here. Dankie Vader, dat u vir oggend hier in ons midde is. Dat ons op u kan vertrou. Dat u ons God en ons sterkte vors is, Here, dat daar niemand soos u is nie.
En ons weet, Here, dat ons met ons hele lewe na U toe gaan, want U het ons geskape, Here, U ken ons beter as enige mens. En dankie, Vader, dat ons nou na U kan kom staan en vra, Here, vir daai lewensstrome water. Here, dat die damwal sal breek vanoggend, Here, dat U vir my gaan vrymoedigheid gee en ek gaan nie meer terugstaan nie. En ek gaan U innooi in my lewe, Here, om alles nie te kom maak, Here. Here, ons wil nie meer ons eie lewe lei nie. Ons wil ons alles vir U kom gee, Vader, want U is die God wat alles kan verander. Here, ons vra vir U, Here, met U sagtheid, Here, U is 'n intieme God. Here, U ontmoet elke persoon op die plek van sy nood. En U ken elke hart vanoggend, Here. U weet waar elke man en vrou en kind is hier vanoggend. U ken hulle vrese. Here, U weet wat daai hartsbegeertes is, Here, en U sal op 'n unieke, sagte manier soos U kom en U ken elkeen sal besoek vanoggend. Maar Here, ons wil onsself gee soos daai gebede, ons we want to release ourselves this morning just in your presence. En Here, ons wil nie ophou om U te soek nie, en ons sal U soek. En Here, U sê wanneer ek klop, maak oop. En U sê as Here, ons is soos 'n seun wat vra van sy pa vir 'n stukkie brood, sal U nie vir hom 'n klip vanoggend gee nie, Here. U is 'n goeie God, Here. Dankie dat ons nou kan weet, Here, U is in ons midde. Dankie, Here, dat U nou in ons midde is. Ek wil vir die persoon wat vanoggend hier in die gemeente is sê, ek het gevoel ek wil nie meer aangaan met my lewe nie. Ek is op die punt om te sê, maar ek kan nie meer nie. En ek het al gedink aan, die Here wys my, hy wys my vanoggend, jy al gedink aan 'n groot bottel pille. Ek wil net vir jou sê, die vyand is oorwin en hy is onder die voete van die Here Jesus Christus. Hy staan onder sy voete, onder die voetsool van sy voete is die vyand. En die vyand is 'n leenaar. En hy wil vir jou kom vertel goed wat jy nie moet hoor nie. En hy wil jou verlei en hy wil vir jou sê, jy so en so. Maar dis 'n groot leen. Die enigste God is die ware God van Jesus Christus. En hy is die begin en die einde van jou lewe, die weg, die waarheid en die lewe. En hy sê, my dogter, ek is lief vir jou en ek sal jou nie oorgee aan die hande van die vyand nie. Gee jouself vanoggend vir hom. Jy is my kind en ek is lief vir jou. En daai trane wat jy gestort wat sê niemand hoor jou nie, het al verskeie boodskappe gestuur en mense het nie eens gereageer nie, maar God reageer. Dankie Here dat U getrou is. Dankie Vader, ons bid dit in U naams ontwil. Môre almal. Ek wil iets baie eenvoudigs deel wat my man my nou net aan herinner het. Gisteraand, ek probeer ons seentjie Psalm 23 leer, so dis nou die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. En toe sê hy die Here is my herder, niks sal my breek nie. En dit het my so diep geslaan en ek wil vir almal sê wat vir wie daai woord vir oggend is. Ek weet ons mag nie die woord verander nie, maar as jy so voel, sê somme, die Here is my herder en niks sal my breek nie. Amen. In alle eerlikheid is ek redelik weggeblaas. Ek het vanoggend vroeg gekom en gebid en ek was, ja, ek... Ja, ek het die Here gevra en ons praat vanoggend oor die gawes van die Gees en spesifiek oor die oë van God, gawes van bonatuurlike insig en ek sal nou net noem, maar ek het gesê Here, ek wil nie, ek is so moeg dat ons praat oor goed en nie die demonstrasie van die goed sien nie. Ek is daar's so frustrasie in my menswees en ek het gebid Here, ek vra dat U wie ook al Here, ek wil eintlik nie hê U moet my gebruik nie, maar gebruik net iemand. En ek het daarvoor gebid en ek gesê Here, ja, ek het so begeer dat daar net spontaniteit volgend is. En ja, hy begin mense net bid en ek is van die worship, van dat ek hier volgend toe is begin, het was daar net so, ek weet nie, die Heer het my net kom wegblaas, alles wat ek gevra het al reeds gebeur en ek het nog niks gesê nie. Ons God is so teenwoordig en hy is so hier. Yes, Wim, dankie vir jou gehoorsaamheid. Ek weet nie of hy weet waar ons praat vandag nie, maar dit is soos, ek het nie vir hom gesê, hy moet iets sê, en ek het niks gesê, ek het nog nie vandag met hom gepraat nie. Ek het nog net gesê, Wim, is al wat ek gesê het, maar ja. Ons aanbid 'n almagtige God.
En ek wil vir jou sê, as jy vanoggend hierso sit en jy het goed wat jy die Here voor vertrou en jy het 'n pyn en frustrasie in jou lewe omdat jy nie die deurbraak sien nie, omdat jy nie daai goed wat die Here voor vertrou sien nie. Ek wil vir jou sê vanoggend, die Here weet van daai frustrasie. Die Here weet van my frustrasie. Hy het vir my vanoggend so kom wys gesê, net met wat nou al reeds gebeur het, het hy vir my kom wys, ek sien daai frustrasie. En wanneer die tyd reg is, sal ek daai deurbraak gee, maar my tyd is nie jou tyd nie en jou tyd is nie my tyd. Nie. En ek wil vir jou net bemoedig vanoggend, die Here sien jou frustrasie raak. Die Here sien het, hy weet van het, wanneer die tyd reg is, sal die Here sy release bring. And we just need to be intimate and stay in intimacy with the Lord tot daai deurbraak kom. Be diligent, my child. Be diligent, my child. Ons praat vanoggend om Gerard het laas gepraat oor klomp goed en is nou regtig baie snaaks. Maar die drie gawes waarna ons praat is 'n woord van kennis, 'n woord van wysheid en onderskeiding van geeste. Ek het eintlik nou niks te sê nie, maar ek gaan. Ek wil begin en die ander ding wat ek voor gebid het baie snaaks. Ek het geweet hier is ons 'n kamp en ek het geweet 90% van ons gemeente is op die kamp. En so 9:15 toe staan ek het in daai kamertjie gestaan en ek kyk so uit en ek sien net van Elisa en Kevin en Graham wat hier sit en dan dink ek was Lise daar agter. Verder was hier nie een persoon wat op enige van hierdie stoele gesit het nie. Niemand. 9:15. En ek dink toe aan lank terug was daar 'n prediker, ek het hierdie storie gehoor, het is 'n redelike bekende prediker, wat ek geen idee het wie dit is nie, maar hy wou preek, en hy het nooit geleentheid gekry, en hy het vir die Here sê, nou vir hom gaan preek vir die bome, toe het hy in die bos ingestap, en hy het gepreek, en diligently, klomp preke voorberei, en het vir die bome gaan preek, en jare later, toe het hy begin preek, en 'n bekende prediker geraak, en ek dink toe aan daai storie, want die Here het, ek het ook daai storie hoor, ek het ook al lank terug, en ek is, het sal eintlik lekker wees om te preek, en ek het nou maar hier en daar preekies uitgewerk, en het nooit vir die bome gaan preek nie, maar toe dink ek vanoggend, hi, dalk wil die Here, ek moet verlees stoele preek vanoggend, dan sal ek dit ook doen. So ek is dankbaar dat daar daarom mense in hierdie stoele is vanoggend. Vir elke een van julle is ek regtig dankbaar dat ek nie verlees stoele hoef te preek nie, maar as die lees stoele was, sou ek dit ook gedoen het, want die Here sê ons moet gehoorsaam wees. So ek wil vanoggend, ons praat oor hierdie gawes en ek het eintlik klaar my hart gedeel. My hart is, die Here gee nie hierdie gawes en geskenke, gifts is die Engelse woord, die Here gee nie hierdie geskenke so dat ons dit in 'n kassie kan gooi en dink dit is oulik en cool en die kassie kan toemaak. Die Here gee hierdie gawes so dat jy dit kan gebruik. Hierdie is nie useless gifts wat onbruikbaar is vir ons samelewing. En om Gerard het laas ook vinnig gepraat van verskillende kerke wat verskillende goed glo, maar ons is vas oortuig, die Here gee hierdie gawes is nie net vir 2000 jaar terug nie. Hierdie gawes is relevant en van toepassing juis op ons in ons lewens vandag. En as ons na ons samelewing kyk en dit wat om ons aangaan, is dit juis soveel meer van toepassing vandag in ons lewens vir nou. En ek dink nie dit is 'n ongeluk dat ons hieroor praat en vandag is wat hulle in Engels noem Pentecost Sunday, is dit soos in Afrikaans Pinkster Sondag. Wat ons vier, wat meer as 2000 jaar terug, was die disippels by mekaar en die Heilige Gees was op hulle uitgestort en hulle was bekragtig met die Heilige Gees om te getuig en met boldness die woord van God te bedien met kragdade wat daarmee gepaard gaan. Want dit is wat ons vandag vier en die ander ding wat vandag gebeur is ook Global Day of Prayer en die gebed het so spontaan gebeur. Ons Here is regtig wonderlik. In elk geval, ons praat vandag spesifiek oor hierdie drie, 'n woord van kennis, woord van wysheid en die onderskeiding van geeste. En wat hierdie drie gawes, baie van die goed wat ek vanoggend gebruik, is van, ek leen by oom Sid Hartley, wat ek dink in 2009 was hy hierso, want hy het hierdie goed so goed gekommunikeer, dat het net so sin maak. Hierdie gawes is gebaseer op openbaring ontvang van die Heilige Gees, en die Heilige Gees wys iets waar jy geen feitelike bewyse het nie. So dit is iets wat jy niks van weet nie, dit is nie iets wat jy fisies weet nie, maar dit is iets wat die Here aan jou bonatuurlik aan jou openbaar, en die gevoel wat jy baie keer kry saam met dit is dat jy weet dat jy weet, jy het geen idee hoe jy weet nie, maar jy weet dat jy weet, dat jy weet dat dit is so. Dit is maar net, al drie van die gawes is maar net, die openbaring van die Here. Die Heilige Gees kan ook hierdie openbaringe partykeer bring deur drome en visies. Dit is nie altyd net 'n random gedagte wat in jou kop inpop nie. Partykeer doen die Here deur drome of deur visies. Ek sal ook nou meer sê, maar partykeer is dit ook die Here wys vir uit visies in jou liggaam. Ek sal nou meer daar sê as ek onthou.
Maar die eerste ding waar ons wil praat, verskoon my as ek vinnig gaan, maar ons gaan nog prakties ook raak, want die Here wil julle gebruik om mekaar te bedien. Maar die woord van kennis is die eerste ding waar ons praat, en een woord van kennis is waar die Heilige Gees sekere inligting of insig openbaar met betrekking tot 'n spesifieke gebeurtenis of situasie in 'n persoon se lewe. Die woord van kennis is altyd in verlede of teenwoordige tyd. Ek wil sommer net hier myself interrupt en sê, baie van hierdie goed is leidrade, en ek wil nie die Here boksie in 'n boksie sit oor hoe hierdie gawes manifesteer nie, want ek het al van hierdie goed op die weirdste en vreemdste maniere gesien manifesteer. En wat betek is so buiten my comfort zone is, maar wat ek nog steeds weet is die Here wat werk. So hier is maar net guidelines van hoe dit gebeur. Hier is nie wette van, dit werk altyd so. Want ek dink as ons dit begin doen, dan blok ons die Here en hoe hy werk. En ek wil glad nie vanoggend dit doen nie. Maar woord van kennis is gewoonlik iets wat, dis of nou, of het is iets wat gebeur het. Wim wat vanoggend so, mense wat by hulle bed sit, kniel en huil, dis nie iets wat hy weet in die fysische, hy kan het nie weet nie, maar of is 'n bonatuurlike openbaring van die Here om te wys. Mense wat by die see sit met hulle Bybels, ek kon nie eers alles hoor wat hy sê nie, ek was te oorweldig dat die Here besig is om dit te doen wat ek voor gevra het. Maar dit is 'n bonatuurlike ding wat jy nie weet hoe jy weet nie, maar jy weet die Here wys dit vir jou. Dit is net bonatuurlik. Maar jy weet dat jy weet dat jy weet dat dit so is. En het is iets wat of gebeur het, so dit is iemand wat by hulle bed gesit het, of dit is iets wat besig is om te gebeur, soos ek het iemand met pijn in hulle knie, dit is iets wat nou besig is om te gebeur. So dit is die basiese beginsel van 'n woord van kennis. Een woord van kennis bring gewoonlik 'n release, en dit is wat ons voor gebid het ook, daar mense daar release van 'n damwal, dit was vir my so awesome, en dit is precies, een woord van kennis is nie net om te wys hoe cool jy is om iets te weet wat jy nie weet nie. En ek het dit ook al sien gebeur, dat mense soos kom, hier soos iemand, bla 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 bla, en dan steek hulle hand op, amen, prys die Here, en dan gaan hulle aan, so ek soos, wat is die soos jy, nou het jy net gewys, jy kan die Here se stem hoor, maar daar moet 'n release kom, daar moet iets gepaard gaan met die woord van kennis, anders voel het vir my, dis net afsjouwerig van, woe, ek kan iets hoor, maar ons moet, die woord van kennis is eintlik gewoonlik, die kere wat ek het al sien werk, het die begin van 'n release van die ander gawes. Ja, ek hardloop myself verskriklik vooruit. Ja, woord van kennis bring gewoonlik release in die persoon se lewe, en het werk saam met profeties, het werk saam met genesing. Ek gaan nou dan, ons is een voorbeeld gebruik, ons is saam met hom lang terug by Belville, ek het hier al vertel, en ons is voor die school, en daar is het woord van kennis gekry, iemand sy enkel, en dan is het ook nie, ja, jou enkel is hier, woe, ek het sien julle cool is ek het draak gehoor nie, roep hom voort, en ons bid, en die Here het daar man sy enkel genees, en daarna was het soos iemand sy rug geseer, iemand voor het gekom met rugpijn, en toe die oukie wat sy enkel in het genees is vir die meis in die rug gebid, en die Here het daar man sy genees, en dit is baie keer hoe die gawes werk, ek kry woord van kennis, wat oorgaan in of in die profetiese woord, vanoggend het Wim begin profeteer, en goed ook begin sê oor haar mense, want die Here wys vir jou iets, om aan te gaan in die ander gawes te release. Wat ek nou sê in die lichaam, ek het al baie ook gehoor van mense wat die woord van kennis kry, dier dit in die lichaam te voel. So my gewrig is nie seer nie, maar skielik voel ek een pijn in my gewrig. En wat jy die moontlikheid gee, dan kan jy beskryf, is hier die pijn, is die steekpijn, het begin hier en het gaan so op. Is al enig so iemand in handen, so die Here werk op soveel unieke maniere met hierdie gawe. Dit is nie net random gedachte wat in jou kop en dan sê, want ons moet regtig die Here toelaat en vertrou dat hy ons gebruik met hierdie gawe. En dit is die ding, die Here sê, hy wil ons elk een van ons wil hy gebruik. En ek ja, daak sit jy vanoggend en dink jy, maar hierdie is nie regtig vir my nie, en ek wil vir jou sê, hierdie is vir jou. Nie net woord van kennis, woord van wysheid, al hierdie gawes, en dit is ook, om Gerrit het gepraat, want baie keer het ons kerke wat glo, hierdie gee vir jou net een gawe, en as jy daai gawe het, jammer om te hoor vir al die ander, en ek het dit vir 'n redelike tyd geglo, ek het nie geweet wat se gawe ek het nie, maar ek was so graag genesing gehad het, en ek het dit nie gehad nie, want ek het vir mense gebid, en niks het gebeur nie, dus ek soos, ek het nie genesing nie, my lewe sak, iemand anders het jy vir hulle, maar ek dink ek het net ontrent in die taal begin praat, en ek dink, ja, daarom kan ek in die taal praat, maar dit is nie die cool gift nie. En die Here het my hart net so kom verander en sê, weet jy, as jy in 'n situasie kom waar genesing nodig is, kan jy nie net, ek het nie genesing nie, want die Here sê, jy is my kind, en ek het vir jou die autoriteit gegee, en ek, soveel keer het ek al ervaar, en die oomblik wat jy in baldnis uitstap, en die Here vertrou, is juist wanneer hy deurkom. Maak dit sin?
Ja, ek is nou so af van my punt, ek weet self nie waar ek is nie. Voorbeelde, indien jy dink ons praat rarig net weird goed, daar is baie voorbeelde in die Bybel. Die een van Ananias en Safira, hier is nogal een next level eniekie, wat ek nou nie die hele ding gaan lees nie, maar hulle het hulle erf verkoop en hulle het gegaan, ek dink het was na Petrus, was het Petrus? Ek het al weer hier gepreek, wat het eintlik scary maak, dat ek nie nou weer is Petrus, maar dit was baie lang terug. En hulle het gegaan en hulle het gesê, Jesus, ons het ons erf verkoop en Jesus al die geld. En toe is Petrus soos, ek dink hier so nie, ek dink jy het bykie terughou, toe sê, een dood, en toe later toe kom Safira daar aan, en toe, toe jok sy ook, en toe sy ook dood. En hier was een bonatuurlijke openbaring, wat die Here aan Petrus gegeet, van sonde, van, en die sonde is nie dat hulle nie alles gegeet, die sonde is dat hulle gesê het, Here, hier is alles, maar dit was nie alles nie. Maar dit maak, dit is ander dagse ding. Maar die Here het vir Petrus bonatuurlik openbaar en gewys, hierdie mense is nie eerlik nie, en die woord van kennis van, ja, julle sê vir my, hierdie is alles, maar dit is nie. En ek wil net hier vir oomblik stilstaan, en dien jy ooit, hierdie moet mense met baie wysheid hanteer, is die Here jou woord van kennis gee wat gepaard gaan met sonde. Want ek dink baie keer wat ek ook al sien gebeur het, is dat as die Here vir jou daai woord van kennis gee, kan mense dit gebruik om mense regtig te verneder voor ander mense. En die Here se hart is nooit om vir jou woord van kennis of enige van hierdie gawes te gee, om iemand anders te verneder of af te breek nie. Die doel van hierdie gifts, en dit staan baie duidelik ook, is om die liggaam van God op te bou, to edify and uplift the body of Christ. Dit is die doel van hierdie ding. Dit is nie om vir iemand te sê, ja, jy, jou sleg hond, wat in die aande dit en dit en dit en dit doen, dis wat jy doen, en dan is allemaal soos, nee, jy is met as die Here vir jou woord gee van kennis, wat gepaard gaan met sonde, bid vir die Here vir wysheid hoe om het te hanteer. En baie keer is die betere manier om het te hanteer, one-to-one, en nie voor allemaal om daar uit te verneder nie. Maak dit sin, en hierdie is rarig belangrik, want hierdie is goed wat die lichaam van Christus kan verwoes en vernietig, as dit nie reg gebruik word nie. Want dan stel jy mense bloot en jy verneder mense, en hulle draai so ver van die Here, omdat hulle nie kan dink dat die God van liefde dit sal toelaat nie, bla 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 bla, maar julle is met my. Die tweede ene, Nathaniel is die Engels, ek wil vir julle hierdie stukkie lees, want hierdie is een rarig cool. Op sy beurt loop Philippus, en dit is in Johannes, 1 vers 45, op sy beurt loop Philippus na Nathaniel, loop Philippus vir Nathaniel raak en sê vir hom, ons het 'n persoon gevind oor wie Moses in die wet en die profete geskryf het. Dit is Jesus, die seun van Josef, wat van Nazareth afkom. Nathaniel se reaksie was baie snaaks. Hoe kan daar uit Nazareth iets goeds kom? Dus ek sê, dis baie snaaks, ek het dit al gesê van plek in Suid-Afrika, soos Pretoria, hoe kan daar enig iets goed sê? Ek belei, ek het ook al my beste vriend woon in Pretoria, so ek het belei en daar kom goeie goed, maar in geval, dis baie snaaks, ek het lekker gegoogel, en toe is die reaksie, kom kyk self, het Philippus om uitgenooi, toe Jesus Nathaniel sien aangestap kom, sê hy vir hom, kyk daar, een oprechte Israeliet, een man van suiwer inbors. Nathaniel reageer toe vraend, van waar ken u my? Voordat Philippus jou geroep het, antwoord Jesus hom, toe jy nog onder die vyeboom gesit het, het ek jou al gesien. En daar is Jesus, hier kom een man aangestap, en hy kan dadelijk sien, hier is een Israeliet van inboors, dit is een mooi Afrikaanse woord daai. En dan sê hy verder, voordat Philippus jou geroep het, toe jy nog onder die vyeboom gesit het, dit is nie iets wat jy fisies weet, want jy was nie daar nie, dit is iets wat bonatuurlijke kennis van iets wat alreeds gebeur het, jy het onder die vyeboom gesit, en jy, en hoor hierdie, dit stop nie daar nie, dan sê, reageer Nathaniel, Rabbi, u is die seun van God, u is die koning van Israel, en dit is die ding wat baie keer gebeur met hierdie gawes, en ook met die woord van kennis, is dit bou die persoon, vir wie die woord is, sy geloof so op, en dit maak hulle oë oop om te sien wie God waarlik is. Jesus' gift het so gevloei, en een van die groot redes van hierdie gawes was, om te bevestig dat dit wat hy sê die waarheid is, en om te bevestig dat hy wel die seun van God is. En die woord van kennis is dieselfde, dit is bevestiging van die woord en die evangelie van God, dat dit waarlik die waarheid is, dat Jesus die Messias is, en dat hy krachtig vandag nog werk, en dan meer is dit nog, dat hy vir daai persoon, vir wie die woord is, so innig lief het. En dit is net, hier is my so cool, want toe Jesus haar woord geet, en dat is het asof Nathaniel so oopgegaan het.
U is die seun van God. Is dit nie cool nie? Die ander een is die vrou van Samaria. En ek ons allemaal ken hom goed, ek waarom lees, maar ek gaan hom nou nie lees nie, maar het is ook Jesus wat vir die vrou gevraagd, jy, ek is bietjie dors, gee my water, en die vrou wat toe bla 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 bla, lang story, en toe sê, maar waar is jou man? Nee, bla bla bla, toe sê Jesus, jy het nie een man, jy het vijf, daar jylle story, jylle ken hom? En hier het boe natuurlijk nie geweet, ja, weet jy, dit wat jy sê, hy gaan nou een stukje lees. Jy het terecht gesê, ek het nie een man nie, want jy het reeds vijf mans gehad, en die een wat jy nou het, is eindelijk nie jou nie. Dit wat jy gesê het, is die waarheid, en die vrou het ook gebreek, en is ooit oopgegaan, en die Heere gebruik hierdie gave, ja, op so'n kostbare manier, en die Heere wil jou gebruik met hierdie gave. Ja, hoe lyk het vandag? Die woord van kennis kan krachtig gebruik word tydens gebed en intercessie, en dit bring een release, so dat saak het hier bid kan word, en ons het hierdie beleef, toe ek in Seekruis was, lang terug jare, het ons by dorpe gedoer, so ons is elke week op 'n nuwe dorp, en dan op maandagmiddag het ons intercessie gehad, en dan was dit gewoonlik, gebed is nie baie glamorous nie, en min mense, soos hulle soos sê, ja, ons gaan bid, is hulle soos, oh, yay. En by die intercessie was dit nooit verpligtend nie, en dan was soos een span van amper 40, en dan daag daar gewoonlik so 5 mense op. So, en dan die 5 mense waar al was, betek er ons al bykie meer en betek er minder, maar week na week na week na week by hierdie intercessie, dan het ons die maandag by mekaar gekom, dan is ons op 'n dorp wat ons geen idee het waar al aangaan nie, en dan die Here vir ons gesê in hierdie dorp, dan is dit soos woord van kennis, hierdie mense sikkel met egskeidings in huwelik, en dan, soos, dan begin ons daar verbid, bid ons, en sê die Here, in hierdie dorp is daar spesifiek, daar is 3 mense wat in die okkulte vasgevang is, wat hy daai week wil release. Ons het geen kennis van hierdie goed, nie, ons is iets wat ons fysisk kan weet nie, maar die Here kom wys hierdie goed net vir ons, openbaar hierdie goed vir ons, en dat ons daar goed kan deurbid, en dan in die Vrydag staan ons meeste van die tyd so amazed, dat dit wat die Here vir ons al die maandag gewys het, kan ons sien hoe dit hierdie hele week gebeur. En baie keer het hier ons ook om waarskie in hierdie tyd vir ons gesê, weet julle, in hierdie week, ja, wat eintlik nie meer 'n woord van kennis is, so never mind. Maar het ons kom waarskie oor, in hierdie week gaan daar soos aanvalle wees op die span, en julle moet baie bid en waak teen dit, spesifiek teen verhoudings, spesifiek rebellie teen leiers of whatever, maar die Here het net so, en dit is weer eens, het begin met woord van kennis, en dit loop net oor in soveel ander goed. Ja, die gawes werk eintlik min alleen, soos wat eintlik rarig cool is. Een woord van kennis loop gewoonlik hand in hand met die bonatuurlike genesing, en ek het nou al gesê, die Here wys vir jou, iemand sikkel, of iemand het 'n tumor in die kop, en dan bid jy vir hom, en dan genees die Here. Maak dit sin? Ek gaan baie vinnig, dis, hierdie een is iemand wat ek lank oor gepraat het, so ek is amper klaar. Heilige Gees gebruik gereeld woorde van kennis en evangelisasie om 'n persoon sy geloof op te bou. So gereeld is dit juist, ons het trouwens een keer in voortrekker weggestap en in die aand en ons het daar verklomp mense gebid en ek was saam met een jong man wat so na vrou toe gestap en gesê, het jy pijn in jou rug? En sy sê, ja, en toe gesê, eers maar, die Here wys het vir my, daar is fout met jou niere en hy wil jou vandag genees. En hy bid vir en toe ook eventually vir kon bedien en dit het so die deur oopgemaak vir om die evangelie van God te ontvang. En dit is waar hierdie baie keer gaan ook, is om in ongerede mense, gee die Here vir jou woord van kennis, so dat hulle die Here kan leer ken. Amen. So dit is a wonderful tool om te gebruik in evangelisasie, om Here te vertrou, om vir jou woord van kennis te gee. Sid Hartley, hy skryf, of hy sê, eindelijk meer, in order to develop the gift, you have to respond to the prompting of the Holy Spirit, and prompting beteken, which is a particular sense about something that you receive. Which you then submit to the person concerned in a non-dogmatic way. So dat as jy sê dit nie asof het wet is, soos die Here sê, bla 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 bla, jy sê vir hom op 'n manier wat hy kan verstaan, en ook, be open to make mistakes in order to grow and to start off with small, simple words of knowledge, and allow them to develop and grow. So, ek dink baie keer is soos, hierdie is, dis 'n gawe wat die Here gee, maar is iets wat ons moet ontwikkel ook. En ek wil weer eens nie die Here in 'n boksie sit nie, ek kan vir jou die insane words of knowledge gee, maar baie keer is dit, ons moet uitstap in geloof om net daai klein goedjies wat die Here vir jou openbaar te doen. Wil jy iets sê? Jy is nog hier. Net op daai, in stukkie, in order to develop
this gift, you have to respond to the prompting of the Holy Spirit. And ek dink maar die begin is dat ek dink baie mense daai confidence van okay, ek moet nou iets sê. En dit is precies daai the prompting of the Holy Spirit. Dat wanneer jy weet nie of dit nou iets is wat jy nou regtig moet doen nie. Jy kry hierdie gedagte in jou kop en jy het hierdie persoon voor jou en dink okay nee, dit kan nie van die Here af wees nie. En iemand het my geleer die twee belangrikste gebede wat jy kan bid is, die een is Here praat met my en die ander gebed is leer my om die stem te ken. En ek raak gebed gebid en ek het vir die Here gesê, jy weet, geef my as daar iets is wat ek moet doen of so, geef my raai teken dat ek weet vir 'n feit dat is iemand met my praat. En ek kry gewoonlik so my hart begin net uit my bors uitklop, so ek kry 'n idee. En dit is gewoonlik as jy 'n taal uitgaan of iets soos daai en dan kom al woord by my op en dan dink ek, okay, is dit nie woord wat nou vir die gemeente uitgaan, is dit nou reg, Here het eers nou vir my gegee. En dan begin ek daai, dan weet ek, okay. En dit het nou gebeur en ek voel daar's mense wat het moet weet en toe hierdie nou opkom van the prompting of the Holy Spirit, so dat al mense is wat dalk 'n bietjie, hulle wil nog leer, hoe is dit? Okay, ek kry nou hierdie ding van bo of wat, even, maar hoe kan mense dit filter? En dit is maar my manier en ek vertrou dat jy kan vir die Here vra, gee vir jou manier, dat jy weet vir 'n feit, dit is nou die Here wat met jou praat en jy moet nou respond. En dit is hoe ek nou hier staan. Geef hom aan. Yeah. Ek het gebid hiervoor, so. Hoi julle. Die fabriek begin 'n besigheid wat baba meubels maak. Dis nou 'n jaar, nee ek jok, dis nou, was ja, laas jaar September. Precies dieselfde het nou gebeur. Ons gaan nou 'n massiewe groot baba winkel oopmaak en daai gaan ons manufacturing wees. Net ewe skielik seninge. Gaan net so goed, tot 2 weke terug. Word ons bakker, ons het kameras by ons huis en ons besef, ons het so hard dag en nacht om hierdie trokkie te koop. Ons het die trokkie nodig om afleverings te kan doen, om ons al ons bestellings in plek te kan kry, anders verloor ons baie kliënte. En ons word wakker hier opgehind en ons besef ons trokkie is gesteel. En ek sien op hierdie kameras, gee dit vir my die hele tyd die gevoel van dit, ek wil eintlik emosioneel raak. Die prentjie wat ek kry, is soos Indiane wat aanval word. Hulle bekryp ons huis, so sien op die camera hoe die mense wat die trokkie steel so aangekryp afkom na ons huis toe. Jy gaan dadelik daai angstigheid en vrees aan gaan.
So voel ek, maar God sal nie so iets doen nie. Ons hele lewe is ons gebruik ons besigheid vir sending werk van God en ek bly ervaar God vir wat met my. Dis net maar die aansluit. Oh, ek het die confusion nie belos te doen. Ek het. En ek vraag vir die Here, wys vir my, openbaar vir my, waar ons ook deur in ons lewe, want ek kan nie dink aan iets nie. Ons doen so goed. En ek gaan vra te vir een van die gemeentelede in die naam van ek vraag of om so my te bid, of om, ek het leiding nodig, en ek kan ek onmiddellik hierdie iets wat in my, ek kan nie dit verduidelik nie, dis een gedagte, ek kan nou nog nie verstaan wat dit is nie, en die Here wys vir my duidelik, jy sê die besigheid is myne, maar jy het hierdie hele nuwe thema van die besigheid, en die baba moet jy ons my tegel en mooi goeie sê, en hierdie thema gaan alles oor Indiane, en toe die dame vanoggend hier aankom, was het vir my, die Here sê vir my, jy het gebid dat iemand vanoggend vir jou leiding gee, en hier stap die dame nou op, en ek dacht, nie, ek gaan niks sê nie, dit is nou toeval, en ek begin hier die angstigheid ervaar, en die Here, ek kry weer die boodskap wat die Here vir my sê, jy moet vorentoe gaan, want jy het leiding nodig, en, ja, dit is net baie vreemd, en die Here het vir my gesê, ek moet vorentoe kom, en ek wou nie, en ek het hier die angstigheid begin ervaar, en toe kom die man vorentoe, en ek het precies ervaar wat hy ervaar het, en dit gaan vir my oor geeste, dis asof die Here vir my openbaar het, maar daar is nie van Jesus af wat jy inbring in die besigheid nie, so hoe kan jy sê, jy lewe vir Jesus, maar jy bring iets in jou besigheid in, wat niks met Jesus te doen het nie, en ek dink so ervaar ek, ons het een vloek op onszelf gesit, ek weet nie of een vloek of een oop deur, of bloot om nie na die Heilige Geest te geluister het nie, ja, en nou wil ek graag nog al luister. Baie dankie, ja, yes. Ja, as al iemand is wat een woord of iets van ervaar, wil ek julle rarig aanmoedig om dit met daar te deel. Ja. Die woord van wijsheid, hier is een rarig, ek het die meeste goed was oor die woord van kennis, ek gaan nou jaag, want sy het nou iets aangeraak wat eindelijk nog hierby aansluit. Die woord van wijsheid het dikwels te doen met die toekomst, ook nie altyd nie. En het kan richtinggevend wees, en het kan ook wysheid wees om 'n woord van kennis toe te pas. En wat is jy, voorbeeld van iemand wat sit met, hulle weet nie of hulle werk moet los nie, hulle het 'n nuwe werk aansoek of 'n nuwe aanbod kry, en dan wat hier net vir jou bonatuurlik wysheid gee om vir daai persoon te bedien en te sê, jy moet nie nou beweeg nie of whatever. So dit is een woord van kennis wat dan een woord van wysheid, hoe om die kennis wat daar is toe te pas. So wysheid, ja, ek sal nou, bonatuurlijke goddelike wysheid is in is bonatuurlijke goddelike wysheid binnen een spesifieke of een sekere situasie. Een woord van wysheid moet nie verwar word, is wat ek wou sê, met menselike wysheid of selfs algemene goddelike wysheid van Salomo of wat Jakobus van praat in Jakobus 1. Hierdie is een gawe wat spesifiek is vir een situasie. So ons moet allemaal nastreef om die wysheid, om het leven te leven in die goddelike wysheid in ons dagelikse levens. Dit is nie eintlik non-negotiable, maar hierdie gawe, een woord van wysheid, is vir een spesifieke soos, dat is een situasie om wysheid in die situasie te kan inspreek. En dit het met my gebeur die een dag, sal nou kans gee, dit het met my gebeur, ek het die een dag iemand in my kantoor gehad, en eers, ek het al vir so baie mense die evangelie en die kruisiging van Jesus vertel, maar toe ek so met hom begin praat, is het asof die Here, ek weet tot vandag nie wat ek gesê het nie, maar ek het ervaar hoe ek warm word en die Here my net 'n bonatuurlike manier gee om iets, om dit wat Jesus gedoen het te verduidelik. Het was net 'n wysheid wat nie myne is nie, wat ek na het gedink het soos, wow, dit was net 'n oomblik waar die Here dit so vir my revelation gegeet wat net nog nooit voorheen en ek het vergeet na die tyd, maar hierdie ou was so aangeraak uit en trane uitgebars en die Here het dit oopgebreek heel te maar. So, ja. Ek moet nou hierdie hartklop hier stil maak, waarvan Jacques gepraat het voordat ek iets kan sê. Ek wil die twee gogo vinnig verduidelik as ek mag met die situasie wat met my gebeur het. Nou net om vinnig gogo te backtrack, my pa se NG Kerk predikant, so ek kom uit 'n baie wat die mens het, rustige geestelike atmosfeer uit. So die profetiese was vir my iets wat ek nie van geken het nie.
So toe sleep Stefan my, om drie eerste dag wat ek kom leer ken het, na profetiese inligting sessie toe vir 'n kursus. En die vrou kom staan so en sy sê vir my, sy kyk my so en sy sê vir my, jou naam begin met 'n M. En die afgelope 2 jaar in jou lewe was hel. En in daai 2 jaar is my ouers geskei, dit was 'n fight, 'n familie fight, ons het nie met mekaar gepraat nie, alles. Dis die woord van kennis. En die woord van wysheid wat sy toe vir my sê, is die enigste manier hoe jy dit kan hanteer, is begin 'n journal. So dis die verlede en die toekoms wat ek moes gedoen het. En dit het my daardeur gedra. En dit is precies hoe die Here werk en dit word dikwels gedeel deur 'n profetiese woord ook. Die wysheid kom deur middel van 'n profetiese woord. So voorbeelde, die aanwysing van die diakens deur die apostels het gelei tot massive kerkgroei. En Jesus het gereeld die fariseërs geantwoord deur 'n woord van wysheid. Hulle het hom getune en gestink. Hulle het so gekonkel en by mekaar gekom en gesê, "Eers ons gaan hierdie man nou vasvra." En toe gesê, "Eers, maar moet ons taxes vir Caesar gee?" En toe sê Jesus, "Gee my 'n muntstuk." Dis sê, wie se gesig hier is daai? En dit is nie iets wat ek dink, dis bonatuurlike wysheid. Dis sê, daai is Caesar se, so geef vir Caesar wat hom toe kom en geef vir God wat hom toe kom. Dit was net bonatuurlike wysheid wat dadelik hulle laat... Die Engelse vertaling sê, they were marveled at his wisdom. Wat so awesome is. Een woord van wysheid word min of meer op dieselfde manier ontwikkel as een woord van kennis. Wat is nou gesê, dat is gewoonlik met de prompting, dis iets wat jy moet oefen. En jy moet baie keer, dis wat ek nou wou sê oor die woord van kennis, jy moet bereid wees om baie keer met baldens uit te stap en verkeerd te wees. En dan te aanvaar en sê, yes, Here, ek is jammer vir die persoon, jammer te sê, maar ons is baie keer verkeerd. Want ons, daar is nog baie keer vlees wat deursuiver. Dit is die waarheid. En dis wat my die meeste terughou, want ek is so bang ek is verkeerd. Ek is so bang ek maak 'n fout of ek hoor iets en dan as ek soos, is hier iemand met bla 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 en dan is daar niemand nie en dan as ek soos, oh. En dan wil ek het nooit weer doen nie, maar dit is nie dit werk. Baie keer is daar so iemand hulle reageer nie of baie keer het die verkeerd gehoor en dan is dit soos, prys die Here, ons probeer weer. En mens moet daai houding hê. Die sleutel is jou vermoë om die Heilige Gees te hoor. Dit is eintlik maar met al die gawes is dit die sleutel. Gees van onderskeiding en hierdie is nie, ek het ook dit al gedink, hierdie is nie 'n gees van onderskeiding nie. Sid Hartley het baie snaaks, hy het gesê, every woman or every wife or mother has the spirit of discernment. Jy kyk nie jou kind en jy weet as hulle jok. Hy sê, hierdie is nie die gawe waarvan ons nou praat nie. Elke ma het 'n ingebore ding van 'n spirit van discernment om in hulle kinders net te weet wat nou in die gang is. Hierdie is nie wat ons van praat nie, hierdie is discerning of spirits. En dis wat sy van gepraat is, dit is om te kan sien en om te weet wat se gees is besig om te operate. Is hierdie die kragte van die koninkryk van God of is hierdie kragte van die koninkryk van duisternis? Om te kan onderskei, om te sê, "Esie, maar hierdie is nie die werk van die Here nie," of om te sê, "Hierdie is die werk van die Here." So, onderskeiding van geeste vind plaas wanneer die Heilige Gees ons bewus maak van die geestelike invloed of teenwoordigheid wat die toestand van 'n persoon of 'n situasie kan beïnvloed. Byvoorbeeld toe Elisa omring was deur die Syriese magte, toe kom haar ou aan en sê vir hom, "Oh, hier's te veel mense." En toe sê Elisa soos, "Ek bid dat die Here jou oë sal oopmaak om te sien wat ek sien." En toe check die man, toe sien hy net so die Engelse vertaling sê, "Chariots of fire," van die engele wat hulle so omring het. En toe sê dit net soos, dis om die bewustheid van wat daar is te kan raak sien. Dis die Here jou oë oopmaak om regtig te kan sien, ja, in die vlees is hierdie, maar hierdie is wat in die gees is. Ja, die Here, en dit is precies dit, om in een vertrek van de situatie in te stappen en net te kan discern, hier is nie die Here wat nou werk nie, of hier is absoluut die Here. En baie keer, ek dink ons water hierdie gawe baie keer af, net tot die uitwysing van die demoniese of die okkulte, van, oh nee, hier is nie die Here nie. Maar dit is nie net waar hierdie gawe gaan nie, so dit is nie net die onderskeiding van bose geeste nie. Dit is ook die Here, jou oog kan oopmaak in die verskynsel van Godse werk en Godse koninkryk. En daar was baie voorbeelde, Cornelius en Petrus en Paulus wat engele gesien het in die werk van die Here kon sien. En ja, Jesus demonstreer ook die gawe voor sekere genesings. Die man wat stom was, wat hy gesê het, die demoon gesê het, "Go," en die man wat toe kon praat. En dit is ook om te kan onderskei dat hierdie wat hier gebeur, is die werk van bose geeste en om dit te kan uitdryf. En elke siekte is nie noodwendig 'n bose gees nie. So, en dit is weer eens, ons is baie keer so gauw om net alles die skuld te gee
verklomp slegte goed en dit is nie altyd nie. En ook net kan sien waar, dis rarig om daai onderskeid te kan tref. Heel laaste, en hierdie is eintlik die belangrijkste van al die gawes, nie net van toepassing op onderskeiding van geeste nie, maar the more aware that we become of God's presence through spending time with Him and consciously thinking about Him, the more sensitive we will become to this spirit realm. En hierdie is eintlik waar al die gawes in vasgelê word, is om regtig by die Here se voete te wees, intimacy met die Here, want dit is waar uit die goed vloei. And it's so awesome, however, remember that this is a gift of the Holy Spirit, so it cannot be earned through self-sacrifice or human effort on our part. Dit is nie iets wat jy kan verdien deur oulik te wees of om meer te bid of whatever, en dit klink asof ek myself rarig nou contradict, maar ek doen nie. Ons moet intimate wees in die genade van die Here, gee die Here gawes. Ons moet nie intimate wees met die hoop dat ons dit gaan earn om die gawes te sien gebeur nie. Ons moet intimate wees met die Here om intimate te wees met die Here. En uit die genade van die Here gee die Here vir ons gawes. En die Here gee partykeer gawes vir mense wat nie eers so intimate is met hom nie. Ek het dit al gesien, mense wat vars by die Here uitkom, gee die Here vir hulle belaglike woord. En die Here gebruik hulle. Dit is regtig uit die genade van die Here. Dit is nie iets wat ons kan verdien nie. Amen. Is klaar. Ek weet ons is amper uit tyd, maar die Here, vir die Here is 1 sekond soos 1000 en 1000 soos 1. Grappie. Dankie dat julle lag vir my grappie. Is daar iemand wat regtig ervaar dat hulle 'n woord van kennis het? Om wil maar. Want ek voel die Here wil nog mense bedien. Ek hoop om met 'n woord van kennis of om 'n preek. Waar het wysheid? Ek het te laat gehoor, jy sê woord van kennis, maar miskien is dit is vandag die dag wat ons nou herdenk, die Heilige Gees uitgestort is, wat vir my so getref van die Heilige Gees. Ons maak baie keer daarvan dat dit iets niets is wat die Here gegee het na sy dood en opstanding wat hy vir die gelowiges gegee het. Dit is iets niets, maar die Gees van God wat hy vir ons gegee het, is dieselfde Gees wat op die waters geheers het, wat ons Genesis 1 lees, is die Gees van God. En in die Ou Testament het hy dikwels die Gees gegee aan sekere persone. In Exodus 31 lees ons dat hy vir Moses toe naai vir hom gesê het, hoe moet hy tabernakel maak en al daardie ingewikkelde goed het moet doen, wat geen mens kan uitvoer nie. Toe het hy spesifiek gesê dat kyk, ek gee aan hierdie man, gee ek die Heilige Gees van God, sodat hy al daai dinge kan doen. Kan ek dit gou lees? Ekskuus, ek nou kom hier. Hy sê, ek het vir Basaliel, die seun van Jeri, die seun van Hur, van die stam van Juda, by sy naam geroep, en ek het hom vervul met die Gees van God, met wysheid en verstand en kennis en bekwaamheid vir allerhande werk, om kunstige planne uit te dink, om het uit te voer in goud en zilver en koper, en deur snuiwerk en stene wat ingeleg moet word, en deur houtsnuiwerk om werksaam te wees in allerhande werk. En so het allerhande dinge wat die Heilige Gees kan doen. Ek het so 2 jaar terug, toe werk ek op die plaas en ons laat val een instrument 50 meter in die grond in die boorgat in, wat onmoontlik is om uit te haal. En etenstyd breek aan, en tydens etensuur toe maak ons maar een plan hoe om my ding uit te kry. En voor ons vertrek, ek en my werksmense, toe bid ons dat die Here vir ons sal help om daar die builer wat daar 50 meter in die grond is onder die water, wat jy nie kan sien wat jy doen nie, om het uit te haal. En ons bid en ons so 5 minute se ry na die werkplek toe. Toe gee die Here vir my helder, duidelik, 'n ander plan wat ek moet byvoeg tot ons bestaande plan, tot die instrument wat ons nog gemaak het. Maar is al onmoontlik om my ding uit te kry. Maar helder, duidelik gee die Here vir my die plan.
en ons verander toe, toe ons oor die boorgat kom, verander ons die plan ons, en ons haal daar die builer, haal ons uit 50 meter onder die grond, en toe hy bo uitkom, toe staan een van die werksmense soos een versteende standbeeld voor my. Toe sê hy vir my, maar hy het nou eens tyd het hy gelees in Genesis, ach, in Exodus 31, dat die Here vir daai man met die Heilige Gees gevul het en kunstige planne gegee het. Hy sê, en jy het nou 'n kunstige plan van die Here gekry. So eintlik wat ek wil net sê, Waltie, is dat die Heilige Gees moet elke oomblik met jou bewus daarvan wees. Hy gee vir jou, jy moet nooit jouself staat maak nie. Hy gee vir jou die planne. En ek, as by die woord van kennis kom, dan glo ek, dis wat die Here vanoggend vir iemand wat jy wil sê, hy sukkel in sy werk, of hy sukkel in sy weekse omstandighede, of wat ook al, maar as hy moet homself op homself staat maak, gee die Heilige Gees 'n kans om in jou te werk, en jy sal die plan van die Here kry, die plan van God kry, om daai werk deur te voer. Is daar so iemand, sê jy asseblief staan, en aan die mense om hulle les om net selle, kom ons leen net vir die mense hande op en ons bid net allemaal hard op saam en ek sal vir hom wonder vir hom ook een gebed te sê. Ja. Ach Heere, baie dankie dat u so getrou is. Heere, dat u vanmorgen kom, dat u is op hierdie dag weer vir ons openbaar, Heere. Precies wat het u vir ons gegee? Heere, u het vir ons die ewige lewe gegee. Heere, u het vir ons krag gegee om die pad te loop, om te volhard tot die einde toe. Heere, maar u het ook vir ons krag gegee om ons alledaagse dagtaak aan te gaan, om te lewe en te werk, want Heere, u het vir ons op aarde geplaas, en ons het vir u hier nodig, en daarom bid ek nou vir elkeen vanmorgen, Heere, wat vir u nodig het, om daar die plan deur te voer wat u moet doen, daar waar u vashak in die lewe, Heere, dat u Heilige Gees vir ons sal krag neem en besit sal neem, vir hom daai wysheid sal gee, en insig sal gee, om dit deur te voer, en uit te voer tot verheerliking van u, Heere, ons sal vir u verheerlik daardeur. En Heere, stel ons daartoe in staat, om elke oomblik maar net bewust te wees van u genade en u wonderlike voorsiening. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Is daar een laaste, iemand met spesifiek een woord van kennis? Een woord van kennis van die Heere het. Het jy een woord van kennis? Een sekond. Een woord van kennis. Oké. Okay. Is eindelijk vir ons jong dame wat die meubels maak. Toe jy nou praat oor die rooiheide daar op en hier hou nie daarvan nie. Net daar wys hy vir my. Jy moet vir jou kunstenaar kry en baie subtiel blessings vir kinders op die goed verf. Die skrif, baie fyn. Mense moet dit amper nie besef wat hulle sien nie, tot hulle besef, oh, en dan het lees. En die seën op kinderse beekies, op hulle stoeltjies en so aan. Oké. Okay. Michel, jy kan weer nie meer nie. Okay. Sorry, een vriendin van my het een bak met volstruiseiers wat op haar koffietafel staan. En een van hulle het eendag gebreek. En sy het gegaan en om hom aan mekaar te las, het sy hom gemosaïek met speelkies. En ek het net ervaar, is iemand wat voel hulle sy gebreekte volstruiseier. En die Heere wil jou vandag kom blink maak met speelkies. Is al so iemand vir wie hierdie woord van toepassing is wat voel daar so? Ok, Marley, jy moet kom bid. Vader, dankie dat ons vanoggend net hier kan kom en dat hierdie kinders van u met die seer harte, die kinders van u wat stik in die gebroken kan sit, dat u hulle stikkie vir stikkie vandag in mekaar sal kom gom, dat u die houtlijm sal vat en die speelkies sal vastplak, en as u die kruidboer die speelkies kom smeer, dat u al die seer sal wegvat, en dat as hulle in die speelkie kyk, dat hulle een nieuwe persoon sal sien, wat u maak reg en u maak heel, en die van die seer weg. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Laaste man hierdie mens. O, baie skaam. Ok.
Okay. Jare terug het ek by die kleuterskool hier gewerk en ek wil net twee goed refer. Die tannie Wim se ma toe ons worship, toe voel ek Here sê ag Haga nee. En dis ek sê nee Here, ek het dit en dat en die ander kan seker nie wees nie. En toe Wim vir sy eie skoonma sê, daai wat daarvoor gesê het, ek sê okay Here, ek was mos nou ongehoorsaam gewees. So jare terug toe ek by die kleuterskool werk, hier was 'n telefoonhokkie gewees op die stoep sodat dit baie van die boslapers en mense gelok. En ek moes die middag sluit en ek wagte vir iemand om my toe kom oplaai om huis toe te neem. En die bosvlaatoor vroutjie kom opgeloop en my natuurlike affiniteit is nie om mense van die straat te gaan hug nie, as ek hulle sien nie. En soos sy oploop kom hierdie verskriklike liefde oor my en ek wil haar hug en daar was so 'n bietjie krapperigheid in ons werkomgewing op het stadium. En toe sê ek heeltyd vir myself, Here, maar ek kan haar nie hug nie. En dis sekerlik u wat ek hoor nie, want u sal nie met iemand soos ek praat op die oomblikkie, so ek gaan dit nie doen nie. En ek voel, Here, hou aan, gaan hug haar. En sy's dronk en sy staan na sy en ek doen dit nie. En sy loop by die trappe af, maar dit pla my en sy loop om na Willem hulle se plekkie. En toe iemand my oplaai, toe sê ek, eeg, die vrou loop in die, bly in die bos, ek weet so'n bietjie van haar agtergrond, maar ken haar nie, ek ken net haar familie. En ek sê sy, ag, kyk hoe loop sy dan, en so aan en so aan. So volgende oggend soek ek iemand wat saam met my gewerk het by die skooltjie, en hulle direct my toe nou, en ek bel na Willem se plekkie, en ek sê, maar waar is Anna? En ek wil met haar praat, en hulle sê, nee, sy is die junior, die... dis hulle niggie, is daai middag, wat sy het na Willem toe gestap, en 1/2 uur later het sy gestap na die, by die robot, en sy is doodgery. En ek was so ontsteld geweest en ek het gesê, Here, wat het ek nou aangevang? Ek was nie gehoorsaam nie. En ek het Tannie Kita hulle gebel, ek sê, ach Tannie Kita, wat het ek nou aangevang? En sy sê, Michelle, ons het laatste 2 weke baie met haar gepraat. Sy het geweet, en daar's baie mense wat geloop het. Ek sê, okay, dankie Here, so asseblief my kondem nie, maar baie keer dink mens kan nie iets doen nie, en jy het te veel ietsie van ietsie, so, nee, jy kan nie gehoorsaam wees, maar intussen is jy miskien die laaste een op daai ou se pad. So, dis wat ek wou deel. Ag Here, ek wil net vir u dankie sê dat u die givers van hierdie gawes en dat u ook die een is wat vir ons help om hierdie gawes ook met wysheid toe te pas. Dankie Heilige Gees vir u getrouheid vanoggend dat u my net kom wegblaas het met u faithfulness, dat u woorde van kennis was, dat ons spontaan kon bid nog voor het, dat ek even een woord kon sê, ek is net so amazed met u grootheid en u goedheid. En Here, ek kom bid dat u ons sal help om in ons daaglikse lewe hierdie gawes toe te pas. Dat ons dit nie sal los om op 'n sonoggend by mekaar te kom nie, maar dat u ons die baalnis sal gee en by ons werksplek, by ons sport of waarewer ons is, Here, dat u ons die baalnis sal gee om u te vertrou en u Gees toe te laat om regtig net te kom werk en te kom vloei deur ons. Dankie Here dat dit nie ons is wat hier iets doen om hierdie goed te verdien nie, maar dat dit alleen kom uit u hand en u genade, en dat u is wat werk, wat het eintlik so maklik maak om hierdie goed toe te laat, want dit is nie ons nie, dis u. En om daar net u toe te laat om te werk. Ek eer u vir elke woord wat vanoggend uit is. Ek kom bid, Vader, dat u die release sal bring wat saam met hierdie woord gaan, wat ook al nodig is om in mense se lewens te gebeur. Daai damwal wat gaan breek, ons vertrou u daarvoor dat daai damwal sal breek. Ek kom bid vir uitweg vir mense wat in werksgeleenthede is. En al die ander wat ek nou neers kan onthou nie. Ek kom bid dat u woord that it will come to completion. Ek bid dit in u naam. Amen.